Ja, die toespraak gaan daar oor dat ons oor die soort van stelsel waarin ons self bevind, en dis die stelsel waar jy oënskynlike demokrasie het, maar dit word totaal gedomineer deur een enkele party met 'n geweldige groot meerderheid. Die meerderheid tussen die sterkste party en die tweede sterkste party is die grootste in die wêreld. Dit lei daartoe dat die ANC baie soos sy nuwe knie in lande soos Indië en Mexico tree op 'n wat mense noem 'n populistiese manier. Dit wil sê daar's 'n houding by die regering van dat hy weet die heel beste. Hy is geweldig se spesialis teenoor diegene wat mag het en wat welvaart het. Hy dring aan op absolute gelykheid en gelykberegtiging. Hy is baie dikwels of nationalisties of racisties, en hy is onverdraagsaam teenoor minderhede. Nou binne daardie konteks probeer ek dan nou te verduidelik hoe die Afrikaners as minderheid behoort op te tree. En die beste voorbeeld vir ons is seker die Jode in Amerika, wat tussen die twee wêreldoorloë in Amerika baie eintlik soos die swartes behandel is. Daar is teen hulle gediskrimineer, hulle kon nie in colleges inkom nie. En toe die Jode begin, veral nou na die Tweede Wêreldoorlog en die massa-slachting van Jode in die oorlog, het hulle begin organiseer. En hulle het maniere gevind wat baie doeltreffend is. Dat mens organiseer altyd as 'n belangegroep. 'N Mens probeer bondgenote te kry. Jy moet besef jy kan nooit alleen optree nie. Jy moet jou beroep op jou reg daartoe dat daar nie teen jou gediskrimineer mag word nie. En jy moet organisasies stig. Nou as jy nou kyk na die Afrikaners vandag, nou is ons weer 'n minderheid, ons is 'n magtelose minderheid. Daar word dikwels heel eerste teen Afrikaners in die werkplek gediskrimineer. So die Afrikaners moet begin organiseer. Ek dink dit moet begin dat ons kinders op skool 'n konsepsie leer dat hulle regte het. Dat hulle die reg het om nie gediskrimineer teen te word nie. Dat hulle die reg het om in hulle moedertaal onderrig te word tot op voorgraadse vlak van die universiteit. Dat hulle die reg het om te mobiliseer en vertoer terug en te agiteer indien hulle regte ontken word. Ons moet 'n regte konsepsie kry, en dan moet ons 'n konsepsie van 'n sosiale kontrak, net soos werkers 'n kontrak met werkgewers aangaan, moet ons 'n kontrak met universiteite en skole aangaan van doeltreffende onderrig, van onderrig in Afrikaans, van dat ons ons saam daartoe verbind om te stry teen elke vorm van diskriminasie.